Matteus 5 vers 5. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Jy sal met Jesus op die berg, jy waar Jesus met jou wil praat, jou meester met jou wil praat, met die unieke mandaat wat hy vir jou het, waar hy sekere beginsels in hierdie seisoen vir jou wil leer, en waar ek regtig hoop profeties is dit die tyd waar jou meester met jou uniek wil praat. Ons kyk na hierdie bergpredikasie. As hy sê salig is die sagmoediges, praat hierdie sagmoedigheid van op 'n praktiese manier die persoon wat leerbaar is. Salig is die wat leerbaar is. Salig is die wat opreg is en die Engels sal ons nou sê flexible is. Die wat buigbaar is, die wat genoeg geloof het om te verstaan dat om te verander is okay. Salig is die wat veilig genoeg voel om bereid te wees om te verander. Ons het geloof nodig om sagmoedig te kan wees. Ons het geloof nodig om leerbaar te wees. Want as ek nie in geloof stap nie, baie keer, my boet, my sis, as daar stres kan wees, angstigheid, vrees, dan wil ons beheer vat en dan voel ons veilig. Maar dit is in ons eie wysheid en selffokus wat ons dink ons kan die dinge maar doen. Maar om 'n lewe te leef waar die Heilige Gees ons kan inlei en radikaal uitdag met skielike veranderinge, selfs in 'n seisoen soos hierdie, vir my om nie onveilig te voel nie, het ek geloof nodig. Want daardie geloof is om te sê, Here, U weet die beste, U is God, U is die herder, U is die een wat die met die meesterplan, wat die volle perspektief het, wat meer opgewonde is oor my toekoms as wat ek self is oor my toekoms, Here. En wat ek weet, my God het vir my absoluut, absoluut, absoluut net die beste. Ek daag jou uit om daardie geloof te hê, deur sagmoedig te wees, deur leerbaar te wees, waar skielike verandering jy nog steeds laat veilig voel en laat veilig wees en dat jy nog steeds veilig is, omdat jy weet jou Vader is in beheer. Ja, ons sien Moses en die skrif praat van, daar was nie so sagmoedige mens soos Moses nie. Dis 'n man wat geloof nodig gehad het om hierdie volk te lei. Hy het 'n redelike groot taak gehad en veral vir die hele volk met gemoedsperspektief wat vanuit 'n plek van slawerny uitkom en hulle om hulle in te lei. Ja, hy het nie met soveel fasette het hy nie baie keer moes staan vir die volk nie. Ja, moes hy nie baie keer staan en in die bres staan vir die volk voor God nie, alhoewel hulle om soveel, hoe kan ek sê, moeilikheid gegee het. Maar Moses was buigbaar, hy was bereid om in skielike veranderinge net te weet, dat God, by God is ons veilig. Nie by Kanaan is ons veilig nie. Here, as U nie saam gaan Kanaan toe nie, dan gaan ons nie. Want net by U is ons veilig. En die getuienis van wie U is in ons midde, by daardie getuienis is ons veilig. Laat dit so wees in my en jou lewe. Maar my boet, my sis, as ons met onvergewensgesindheid en bitterheid sit, dan sit 'n hart van klip. En 'n hart van klip kan nie sommer net verander nie. En daardie een kan nie in besit neem wat God vir hom het nie. Maar 'n hart van vlees. So kom ons laat toe dat God 'n hart van vlees in ons wek. En dit is aan die einde van die dag 'n persoon met sagmoedigheid. Is 'n persoon met 'n hart van vlees het en nie 'n hart van klip nie. Want ja, die een wat loop in goddelike strategie, hy neem die toekoms in besit. Hy sal die aarde beerwe. Dit beteken, hy neem die toekoms in besit. Hy leef voluit saam met God in 'n toekoms wat great is, in 'n toekoms wat deur God beplan is. In geloof ontvang ons die toekoms as ons die geloof het om enige tyd te verander, enige tyd te vergewe,
met een hart van vlees, leerbaar, buigzaam, onder Gods hand, omdat ons weet, net bij hom is ons veilig. Mag je geseend wees met so'n leven, in Jesus' naam. Amen.